Genesis 18. Die Here het weer by die groot bome van Mamre aan Abram verskyn. Terwyl Abram so in die middel van die dag by die ingang van sy tent sit, sien hy skielik 3 mans daar naby staan. Hy het opgestaan, vinnig na hulle toe gestap en hulle verwelkom deur diep te buig. "Meneere," het hy gesê, "doen my 'n guns en vertoef 'n bietjie hier. Rus eers in die skadu van hierdie boom terwyl ek water laat haal om u voete te was. Terwyl u my dan die eer aandoen om by my te vertoef, sal ek 'n bietjie kos laat voorberei sodat u versterk kan word. Vertoef tog 'n rukkie voordat u verder reis." "Al te seker," sê hulle. "Doen soos jy gesê het." Abram is vinnig terug tent toe en sê vir Sara, "Maak gou, kry 3 mate fyn meel, knie dit en bak roosterkoeke. Daarna loop hy vinnig na die beestrop toe en kies 'n vet jaar oud kalf en beveel 'n dienskneg om dit gou te sleg en voor te berei. Toe die kos gereed was, het hy botter en melk saam met die gaarvleis aan hulle voorgesit. Terwyl hulle eet, het Abram by hulle onder die boom bly staan om hulle te bedien. "Waar is Sara, jou vrou?" vra hulle hom. "Uit die tent," antwoord Abram. Toe sê een van hulle, "Omtrent hierdie tyd volgende jaar sal ek weer terugkom. Jou vrou Sara sal dan al 'n seun hê." Sara het by die ingang van die tent agter hom gestaan en afluister. Omdat sowel Abram en Sara bejaard was en Sara reeds verby die ouderdom was dat sy kinders kon kry, het sy by haarself gelag. "Hoe kan 'n ou vrou soos ek nog sulke plesier ervaar?" het sy gedink. "En dit nogal met my man wat oud is." Daarop sê die Here vir Abram, "Hoekom het Sara gelag? Hoekom het sy gesê, kan 'n bejaarde vrou soos ek regtig 'n kind in die wêreld bring? Is daar enige iets wat te moeilik is vir die Here? Ek sal oor 'n jaar terugkom en dan sal Sara 'n seun hê." "Nee, ek het nie gelag nie," antwoord sy, want sy was bang. Maar hy sê, "Dit is nie waar nie, jy het gelag." Na ete het die mans opgestaan en in die rigting van Sodom gestap. Abram het 'n entjie saamgeloop om hulle af te sien. "Ek kan tog nie my voorneme vir Abram wegsteek nie," sê die Here. "Abram sal sekerlik 'n groot en magtige nasie word, en al die volke op aarde sal in hom geseën word. Ek het hom gekies, sodat hy sy seuns en hulle gesinne kan opvoed om aan die Here gehoorsaam te wees deur te doen wat goed en reg is, sodat ek vir hom alles kan doen wat ek hom beloof het." Toe sê die Here vir Abram, "Die boosheid van die mense van Sodom en Gomora het rugbaar geword, want hulle doen alles wat sondig is. Ek wil afgaan om te gaan kyk of dit waar is of nie, dan sal ek verseker weet." Terwyl 2 van die mans toe verder gaan in die rigting van Sodom, het die Here nog 'n rukkie by Abram bly staan. Abram het nader gekom en gevra, "Sal u die onskuldiges saam met die skuldiges uitroei? Sê nou daar is 50 onskuldige mense in die stad. Sal u nie die stad terwille van hulle spaar nie? U sal tog sekerlik nie die onskuldiges saam met die skuldiges laat doodgaan nie. Hoekom sou u die onskuldiges en die skuldiges almal oor een kam skeer? U sal dit tog sekerlik nie doen nie. Moet die regter van die hele aarde dan nie doen wat reg is nie?" Die Here antwoord, "As ek 50 onskuldige mense in Sodom kry, sal ek terwille van hulle die hele stad spaar." Abram het toe weer gepraat, "Aangesien ek gewaag het om met die Here te praat, al is ek maar net stof en as, laat my toe om weer te praat. Sê nou daar is 45, sal u die stad verwoes net omdat daar 5 minder is?" Die Here antwoord hom, "As ek 45 kry, sal ek dit nie verwoes nie." Abram het verder aangedring, "Veronderstel, daar is net 40. Die Here antwoord, "Ek sal dit terwille van 40 nie verwoes nie. Moet asseblief nie vir my kwaad word nie, Here," het Abram gepleit. "Laat my toe om te praat. Wat daarvan as daar net 30 is?" Die Here sê, "As ek 30 daar vind, sal ek dit nie verwoes nie." Abram het weer gevra, "Terwyl ek dit gewaag het om met u te praat, Here, laat my tog voortgaan. Wat as daar net 20 onskuldiges is?" Die Here sê vir hom,
Ek sal dit nie verwoes as daar 20 is nie. Uiteindelik sê Abram, Here, moet toch nie kwaad word nie. Ek sal net nog hierdie een keer praat. Sê nou daar is net 10, en die Here sê, terwille van 10 mense sal ek dit nie verwoes nie. Daarna het die Here sy gesprek met Abram beëindig en weggegaan. Abram het na sy tent toe teruggegaan.